En jou grootste droom en ambitie as regisseur vir die toekomst? Om een rolprent te maak in Afrika. Het is lekker vir my om meer te leer oor Afrika en om in Afrika te werk, om te vervullen in Afrika. Dion, baie sterkte. Kom eens kyk na een insetsel die Dion die entrepreneurscompetitie gewen het. Ford Fellini, dis waar een van die as top entrepreneur wenner sy onderneming African Pictures het. Sedert 1989 het die werksopdragte en navraag vir African Pictures so toegeneem dat het noodzakelijk geword het om groter kantoorruimte te bekom. Dit moes ook voldoende faciliteite hê vir 'n donkerkamer en selfs 'n ateljee. Die landelike atmosfeer en ruim kantore hier by Ford Fellini voldoen tans uitstekend aan Dion en sy span se produksiebehoeftes. Toe ons saam met vanjaar se topentrepreneurs getoer het, het Dion dadelik in Rome 'n afspraak gemaak om by die Hollywood van Italië te gaan kuier, tuiste van die filmmeester Federico Fellini waar die grap voor toegeneem is. Dion, hoekom het jy film en video gekies as 'n onderneming? Van kleins af hou ek verskriklik baie van alle vorme van kuns en in 'n rolprent kan jy met al hierdie afdelings werk. Jy kan werk met musiek, jy kan werk met die beeldende kunste, jy kan werk met alles. African Pictures is vandag die produksie is met die jongste span filmmakers in Suid-Afrika. Gemiddeld 23 jaar. Die eerste dag wat Dion 'n filmkamera gesien het, was die dag op skool in Stellenbosch, toe hy besig was om van sy beelde te maak. Dit was toe dat hy besluit om eerder agter die kamera te werk. Dion streef daarna om 'n professionele diens aan kliënte te lewer wat aan elkeen se professionele behoeftes voldoen. Hier word nie tyd gemors nie. En as hulle vasdry moet werk, spring Dion self agter die kamera. Dit is vir my belangrik om 'n spesifieke styl te skep waarin die ander mense hier dan gemaklik saam met my kan werk. Tans lewer African Pictures 'n eenstopdiens waar projekte van konsep tot voltooiing behartig word. En dan is jy nog 'n student by die Pretoria Technikon. Gelukkig is ek nou in die praktiese deel van my kursus. Ek hoef nie elke dag my klas te gaan draf nie, maar as ek 'n kans kry, dan gaan kyk ek wat doen die studente daar. En as ek een of twee van hulle sien wat talentvol is, dan vra ek hulle om my te kom help sodat ons alles kan inpas. Nuweling regisseur Dion de Bruin glo dat die tyd aangebreek het dat jong regisseurs hulle slag in die rolprentbedryf wys. Hoe moeilik dit ook al mag wees. Hy meen dat die dinge wat vir mens lekker lyk, gewoonlik die moeilikste goed is om reg te doen. Niks wat die moeite werd is, kom vanself na jou toe nie. En wat is vir jou die lekkerste? Vir my is die lekkerste om te sien hoe al die deeltjies van 'n film by mekaar kom en terug te sit om te kyk na die redigeertafel en net my werk te geniet.